Vandag lees ons van die rede vir God se toorn oor die mense in Romeine 1 vers 18 tot 23. God se toorn word vanaf die hemel geopenbaar oor al die goddeloosheid en ongeregtigheid van mense wat volhou om die waarheid deur ongeregtigheid te onderdruk. Aangesien dit wat van God geweet kan word aan hulle bekend is, God het dit immers aan hulle bekend gemaak want sy onsigbare eienskappe, naamlik sy ewige krag en goddelikheid, word van die skepping van die wêreld af in sy werke begryp en is duidelik sigbaar. Gevolglik is hulle sonder verontskuldiging, want alhoewel hulle God ken, het hulle hom nie as God geëer of gedank nie. Inteendeel, hulle denke het sinloos geword en hulle onverstandige harte is verduister. Alhoewel hulle beweer dat hulle wys is, het hulle dwaas geword. Hulle het naamlik die heerlikheid van die onsterflike God verruil vir afbeeldings soos die van 'n sterflike mens en van voëls en diere en kruipende diere. In die brief aan die Romeine verduidelik Paulus presies hoe ons voor God geregverdig kan word en sodoende kan lewe. Miskien kan jy onthou dis presies waarby ons laas geëindig het in vers 17. Die apostel gaan in ander woorde vir ons in hierdie brief die evangelie van redding in Christus uitlê, sodat ons God se geregtigheid kan kry sodat ons vrede met God kan hê sodat ons kan leef. Nou om die evangelie te kan verduidelik, moet Paulus begin by die universele probleem van die mens en die ganse mensdom. Die apostel beskryf vir ons dat alle mense onder God se toren staan. Onder God se straf staan, onder sy oordeel staan en hulle staan onder sy straf vir 'n baie goeie rede en dit is hierdie rede wat hy vir ons nou in hierdie verse gaan uitspel. Die rede vir God se toren oor die mense. Vers 18 praat hy van die goddeloosheid en die ongeregtigheid van mense. Dit skree uit ten hemele. Dis die rede vir God se toorn, is hulle ongeregtigheid, hulle goddeloosheid. Nou God se toorn verwys na sy regverdige en heilige woede. Dis wat sy toorn is, Dit is sy heilige woede oor die goddeloosheid en die ongeregtigheid van die mensdom. Nou sal ons later ook sien hoe hierdie toorn, hoe hierdie woede van God in die wêreld lyk. Maar vir nou moet ons net eers verstaan wat die rede vir sy toorn is. En ons kan vra, maar vir wie is die Here dan so kwaad? Wie is dit wat skuldig is aan hierdie goddeloosheid en die en die ongeregtigheid? Want nou, die apostel maak nie regtig 'n onderskeid nie. Hy praat nie van mense. Die mense wat en kyk nou verder, baie belangrik, volhou om die waarheid deur ongeregtigheid te onderdruk. Dis vir hulle vir wie die Here kwaad is. Dis oor hulle wat sy toren ontvlam vir die wat die waarheid van God met hulle verkeerde dade probeer toemaak, wegdruk, onderdruk. Dit wat hulle van God sien, dit wat hulle van God weet, wil hulle toemaak. Hulle wil dit onderdruk. Nou later gaan ons sien dat hierdie dinge spesifiek verwys na die afgodsdienaars. Dis veral die afgodsdienaars wat skuldig is hieraan. Hulle onderdruk willens en wetens dit wat hulle duidelik van God kan sien in die skepping. En nou wil ek hier halfe 'n vraag antisipeer of eintlik 'n gedagte antisipeer wat ons dalk mag mag hê wanneer ons hierdie verse lees en dit is: "Sjoe, is die Here nie 'n bietjie onregverdig nie?" Want wat van die mense wat daar ver in die Amazone woon en nog nooit van God gehoor het nie? Wat van die mense wat nie die Here ken nie? Hulle is tog sekerlik nie besig om God se waarheid te onderdruk nie. Ons kan sekerlik nie sê God se Godse toren hang oor daai mense nie. Maar lees net 'n paar verse verder. Hiervanaf vers 19. Aangesien dit wat van God geweet kan word aan hulle bekend is. So almal weet daar is 'n God. God steek nie homself weg nie. Kyk verder. God het dit immers aan hulle bekend gemaak. God self maak homself bekend aan die mense. Hoe maak hy homself bekend? Hy maak homself bekend deur sy onsigbare eienskappe sigbaar te maak. Hy maak sy onsigbare eienskappe duidelik sigbaar. Onsigbare eienskappe, ons kan hier ook praat van die Here se deugde. Watter deugde wat, er wat onsigbaar is, maak God sigbaar. Hy maak sy ewige krag en sy goddelikheid sigbaar. Dink gou goed daaroor na, God se ewige krag, dis nog 'n abstrakte idee, is dit nie? Jy kan nie God se krag sien nie. Jy kan nie jy kan nie God se goddelikheid sien nie. Jy kan dit nie sien nie tensy hy dit vir jou wys. Tensy hy vir jou sy krag wys, tensy hy vir jou sy goddelikheid bekend maak. En dis wat die apostel Paulus hier verduidelik, dat God juis hierdie onsigbare deugde bekend maak. Hoe maak hy dit bekend? Waar maak hy dit bekend? Hy spel dit vir ons baie netjies hier uit in hierdie verse. Hy maak dit in die, die skepping van die wêreld bekend in sy werke. En daarin, in die skepping van die wêreld in God se werke, kan ons begryp. Kan ons God begryp, kan ons sy krag begryp, sy goddelikheid begryp. Ons kan sien daar is 'n God wat sterk is wat die wêreld gemaak het. En die dinge maak God vir die mense duidelik. Soveel so dat niemand verontskuldig kan word nie. So daar's niemand wat kan sê maar ons het nie geweet nie. Ons het niks van God geweet nie. Ons het ons het in die skepping geleef, maar ons het ons het nie gesien dat daar 'n kragtige, sterk, almagtige God is nie. Ons, ons het nie geweet nie. Dis nie waar nie. Want God self maak dit vir die mense bekend. Dis mense kyk na die skepping, die blomme, die sterre, die diere, die see, wat sien jy? Wat sien jy as jy as jy na hierdie Werke van God sien van God kyk? Jy sien die onsigbare eienskappe van God soos dit voor jou afgeskilder staan. Dis hoekom die Here hierdie skepping vir ons gegee het. Hierdie pragtige diere, die blomme, die sterre, alles wat jy kan sien, wat jy sien is die krag van God. Wat jy sien is die goddelikheid van God wat hy vir jou wys. Hy skilder dit vir jou af. Hy hy versteek nie homself nie. Die Here maak homself sy deugde duidelik sigbaar vir almal. En hy doen dit as jy kyk na die die onderhouding van die mensdom, die geskiedenis van die mensdom. As jy kyk na die skepsels self, na die skepping, die wêreld self, dan sien jy dat daar 'n God is wat sterk is, wat magtig is om hierdie dinge te maak. Nou niemand kan verontskuldig word nie, soos Paulus vir ons duidelik gesê het. Maar nou gaan hy verder. Nou sê hy, en onthou nou Dit gaan hier oor die rede. Wat is die rede vir God se toorn? Wel, God het homself bekend gemaak en en nou is daar mense wat met hulle dade hierdie waarheid, hierdie hierdie dinge wat God bekend maak, hulle wil dit onderdruk. Hulle wil dit toemaak. Hulle wil sê ek ontken dat daar 'n God is. Ek wil dit toesmeer. Ek probeer hier die deugde van die Here vermy. Ek wil dit nie raak sien nie. En nog meer, vers 21. Alhoewel hulle God ken, het hom nog nie geëer of gedank nie. Nogtans eer of dankel hom nie. Nou hierdie sinnetjie hier kan ons miskien omskryf in 'n enkele woord en sê dit is aanbidding. Want dit is wat dit is om God te aanbid, is om hom te eer en om te dank. So die die mense kan die waarheid van God in die skepping waarneem. Sy krag en sy goddelikheid, dis in sy werke bekend, maar Hulle probeer nou doelbewus om daai waarheid te onderdruk en hulle wil nie God aanbid nie. Kan jy sien dis die rede vir God se toorn? Hulle gee lof aan iets anders. Hulle gee geen eer of dank aan God nie, maar hulle gee die die eer en die dank aan die skepping en die skepsels. Kom ons hou hierdie hierdie basiese gedagte ook hier vas vandag en dit is dat ons God moet eer en God moet dank dat ons lof moet toeskryf aan die Here. Bring aan hom die lof en die eer wat hom toekom. Dis die hart van aanbidding, dis die rede vir my en jou bestaan. Veral wanneer ons die skepping sien, wanneer ons die eienskappe van God in die skepping sien, dan gee ons erkenning dat dit die Here is wat dit alles gemaak het. Ouers, ons moet ook ons kinders leer dat die plante en die diere is die Here se plante en die diere en, en sy diere. Leer jou kinders dat die Here hierdie dinge gemaak het sodat ons kan weet dat daar 'n God is wat groot is en baie sterk is. Dit die feit dat die mense nie die Here aanbid nie, dit bring 'n verduistering. Dit maak dat hulle hulle denke sinloos word. Hulle onverstandige harte is verduister. Hulle bly in die donker. Die lig van God breek nie deur nie omdat die persoon hierdie Here wil erken nie omdat hulle aanhou om sy waarheid te onderdruk en hierdie gedagte word nou verder uitgespel in vers 22 en 23 Alhoewel hulle beweer dat hulle wys is, hulle dink hulle is wys, het hulle dwaas geword sê vers 22 Dit beteken nie dat mense wat weier om God te dien 'n laar ikka het en sommer net dom is nie ja, Ons weet dit is nie waar nie daar's baie baie intelligente mense daar buite wat God se waarheid onderdruk wat nie wil erken dat daar 'n God is nie. So dis nie wat Paulus hier sê nie. Hy sê nie hulle is as ek dit plat vloer kan sê. Hy sê nie die ongelowiges of die wat God nie wil erken is stupid nie. Hy sê hulle is dwaas. Hulle is dwaas. Hulle gee voordat hulle ware insig het in die wetenskap en die natuur. Hulle dink hulle is wys. Hulle verstaan hoe die wêreld werk en hulle het allerlei verklaringse en verduidelikings, maar ten diepste is dit dwaas, want hulle wil nie die knie buig voor God nie. In hulle beweringe is daar geen erkenning en geen aanbidding van God nie. Hulle wil nie die lof aan hom toeskryf nie. Dis dwaas. Nou uiteindelik loop die ontkenning van God en die onderdrukking van God se waarheid dit lei tot afgodsdiens. Vers 23 want wat hulle doen uiteindelik is hulle verruil die heerlikheid van God en die onsterflike God. Hulle wil dit verruil. Hulle sê ons soek nie dit nie. Ons soek nie die ware God nie. Wat ons gaan doen is ons gaan ons eie afbeeldeing maak soos die van 'n sterflike mens en van voëls en diere en kruipende diere. Dis wat ons gaan doen. Ons onderdruk die waarheid van God. Ons verruil die waarheid van God en ons maak afbeeldings. Ons maak ons eie afgode. Ons maak ons ons bedink ons eie gode, ons bedink ons eie magte en ons eie kragte. Maar wat eintlik gebeur is jy is eintlik maar net besig om die sterflike mens te aanbid teenoor die onsterflike God. Jy is besig om die heerlikheid van God te verruil vir die vir die voëls en die diere en die kruipende diere. Dit lei tot afgodsdiens. Afgodsdiens, dis die rede vir God se toorn oor die mense. Mense wat God nie aanbid nie, mense wat die waarheid van God onderdruk. En so word die rede baie baie duidelik, die rede vir die Here se toorn oor die mensdom. God se toorn rus op die mense wat weet dat daar 'n God is, maar hulle kies om hy waarheid te onderdruk en eerder aan ander skepsels die eer en die dank te bring. En daar is by die mense dan by die mensdom 'n totale morele bankrotskap. Volgende keer sal ons dan ook sien wat die gevolge is van die Here se toorn oor die mense. Kom ons bid saam. Here, ons kom om U vandag te aanbid en te dank want as U nie in ons lewens ingegryp het en ons harte nieut gemaak het nie, sou ons U nooit wou dien nie dan sou ons in die donker gebly het. Ons kom vandag om te erken dat U die Skepper is van alles wat bestaan en dat ons U krag en goddelikheid in die skepping en in die mensiese geskiedenis kan waarneem. Sal U ons asseblief vandag help om aan U alle lof en eer te bring? Amen.